'n Woestyn word gesien as 'n warm, droë, afgeleë plek. So praat ons dan ook dikwels van geestelike woestyne. Want soms wanneer die lewe hard en dor raak en dit voel asof God nie by ons is nie, dan sê ons ek is in 'n geestelike woestyn. Ons sien dit as sleg en beleef dit so baie maal negatief. Maar tog skets die Bybel vir ons 'n ander prentjie. In die Bybel word die woestyn geskets as 'n plek waar God wel is. Dwars deur die Bybel sien ons waar God met Abraham, Moses, die Israeliete en Jesaja in die middel van die woestyn met hulle praat. Trouwens, die Hebreëse woord vir woestyn is midbar. Midbar, maar dit beteken ook die plek van die woord. En midbar deel dieselfde stamwoord as dieber, wat beteken die allerheiligste. So, in 'n geestelike woestyn is dit juist die plek waar ons die woord nader moet trek, waar ons die woord nie net moet lees nie, maar ook die woord moet inneem. Die woord moet waardeer, want dan word die woord soos 'n oase, 'n lafenis teen die hitte van die wêreld. Die woord kry dan 'n ander betekenis in ons lewe, nie net meer 'n tik op 'n to-do-lysie nie, maar 'n noodsaaklikheid, iets wat jou deur jou woestyn sal dra. Maar dan is daar nog iets dieper. In die woestyn, deur die woord, neem God jou dieper. Hy neem jou in sy allerheiligste in, daar waar hy intiem met jou wil praat. Hoor hoe mooi sê Hosea 2:14 tot 15 dit. Behold, I'm going to romance her and draw her into the wilderness. I will speak tenderly to her there with words of love and win her heart back to me. There I will give her back her vineyards and make the valley of trouble an open door of hope. Soms trek hy ons selfs in 'n woestyn en juis omdat hy so sagkens en intiem met ons wil praat. En hy weet dat soms is dit al wanneer ons regtig na sy sagte fluisterstem sal luister. So vrou van God, moenie jou woestyntye verwens nie. Gryp na die woord soos iemand in 'n woestyn wat dors na water en beleef hoe hy jou nader trek, hoe hy intiem met jou praat, hoe hy jou lei na 'n nuwe deur van hoop. Mag jy hom werklik waar dieper beleef in jou woestyn. En mag hy jou bring tot by 'n deur van hoop. Tot ons weer gesels.